Ja, hartlik goeienaand. Dit is tyd vir in die tonnel. Dit is 'n sportnaweek wat voor ons lê. 'n Lekker plaaslike sportnuus waarna ons gaan kyk ook en baie internasionale sport. Die Formule 1 Grand Prix wat weer begin. Ek dink baie is opgewonde daaroor. 23 weke wat nou volg. Die opeenvolgend nie. Maar lekker baie Grand Prix om dit te kyk, altyd lekker om dit te volg. Interessant wees om te sien wat in die Formule 1 hierdie jaar gaan gebeur. Ook lekker rugby, Stormers wat speel teen die Sharks, dit is in Kaapstad, ook die Bulls wat speel teen die Lions. Daar is ook golf, ons gesels met Lydia Kou, die nommer 1 speler in die wêreld, of hoor wat sy sê eerder, en ons gesels ook met van die renjaars in die Formule 1, en dan Bruce Naden gesels 'n bietjie oor die sokker, Mike Potgieter oor die rugby, propvol program, en dan natuurlik ook soos altyd Andrew Poelman wat praat oor plaaslike sport. Maar kom ons begin by die rugby, groot rugby in die Kaap. Dit is 'n bietjie reënerigheid wat voorspel word vir die Kaap vir Saterdag. Dit is 'n 2:30 afskoptyd. Dit is die Stormers tuis teen die Sharks. Dis die Verenigde Rugby Kampioenskap wat hulle speel. En dit is tans die Stormers wat tweede is met punte leer. Hulle is 'n hele paar punte agter, meer as 10 punte agter Leinster, maar hulle is in die tweede posisie, gaan probeer vasklou in daai posisie. Die Sharks sewende sal baie beter wil vaar as dit. Maar kom ons hoor wat sê Mike Potgieter. Dit is môre dan die Stormers teen die Sharks. Ja, dis 'n baie belangrike wedstryd as jy kyk. Ek sal graag vir Suid-Afrikaanse rugby wil hê dat die Sharks moet goed doen om nog 'n span in daai boonste 5 te kan hê. Maar ek dink vir die Stormers as jy gaan kyk na die totale punte leer, is dit 'n belangrike wedstryd om net daai tweede plek te verseker. Want Ulster is besig om baie vinnig nader te kruip. So baie belangrike wedstryd vir beide die Stormers en die Sharks, en dit is daai Coastal Derby wedstryde wat daar moes so altyd ietsie ekstra is tussen die Suid-Afrikaanse spanne om voor te speel, maar 'n baie belangrike wedstryd vir beide hierdie twee spanne. Ja, dankie Mike. Ja, groot wedstryd, Kaapse Stadion afskop 2:30 môre middag in die Kaapse Stadion, die Stormers teen die Sharks. Springbokke speel nie die wedstryd nie, tans is dit die Springbokke wat 'n ruskansie vat en voorberei vir die groot rugby die Wêreldbeker later vanjaar, en dit het natuurlik 'n effek op die spel, effek op val die Stormers en die Sharks wat baie Springbokke het wat nie in aksie is nie. Kom ons hoor wat sê Mike Potgieter oor daai effek. Ek dink as jy gaan kyk na die diepte in die groepe, raak dit die Sharks bietjie meer as wat dit die Stormers dalk sal beïnvloed. En ons weet mos nou daai ekstra man by die naam tuisveld wedstryd speel ook 'n groot rol. Maar ek dink in terme van die Springbokke wat nie in die groep is nie, is dit tog 'n belangrike wedstryd vir die Stormers, om te wys dat die diepte wat hulle opgebou het die afgelope paar seisoene werklik 'n groot verskil is en 'n invloed is vir hierdie tipe wedstryde. Maar ek dink dit is iets wat die Sharks bietjie meer gaan beïnvloed as wat die Stormers, maar ons weet Neil Powell met sy ervaring, hy sal 'n antwoord hê vir so iets ook met sy spelers. Werner Kokkele wat 'n baie groot rol speel as 'n senior speler. Ek dink byvoorbeeld van Rensburg hulle en daai ouens wat op senter is wat baie goed ingeskakel het in die Sharks se stelsel in. Ek dink daar's 'n paar spelers wat selfs met die Springbokke uit die Sharks ook baie diepte het en hulle sal dit wil bewys. Ja, dankie Mike. Ek dink die albei spanne gaan nog steeds baie kompeterend wees sonder hulle Springbokke. Groot wedstryd in Kaapstad. Ook 'n groot wedstryd in Pretoria. Dit is die Bulls wat tuis speel teen die Lions. Albei of veral die Bulls wat nou in die top 8 posisie is, wat sal probeer seker maak dat hulle nie uitspeel deel van die kompetisie gaan wees. En daai wedstryd word gespeel in Pretoria by Loftusversveld, en die Lions wat die afgelope naweek goed gedoen het. Hulle het die Glasgow Warriors geklop. So kom ons hoor wat sê Mike Potgieter oor daai wedstryd. Kyk, die Lions is daai een span wat ek dink nie almal sal wil erken dat dit jou tweede span is vir wie jy wil ondersteun nie. Maar die Lions het werklik 'n wipwandjie seisoen het. Ek weet daar in die kamp is al nou 'n paar dingetjies wat bietjie krap en so aan, maar wanneer hulle op die veld is, wys hulle dat daar geen buite-invloed is op hulle spel nie. 'n Paar spelers wat hulle hand opgesteek het deur die seisoen. En het, soos jy sê, die span het werklik gewys teen Glasgow dat enige span op die dag, veral teen die Lions in Johannesburg dalk kan vasval. Hulle moet nou weg gaan speel teen die Bulls, maar ek dink daarso temperatuurgewys, klimaatsgewys, Hoëveld, dit gaan nie 'n invloed wees nie, maar weer eens om terug te kom, daai Suid-Afrikaanse derby wedstryde, dit is iets waarvoor ek dink die Lions veral wil wys dat hulle kan kers vashou met die bestes in Suid-Afrika. Ja, dankie Mike. En daar afskop in Pretoria môre middag 4:15 die Bulls teen die Lions. Ook is dit die wêreld sewes reeks wat voortgaan in Kanada, in Vancouver. Dit is die Blitsbokke wat speel in die groep van Frankryk, Argentinië en Japan. Hulle het nie goed gedoen in Los Angeles die afgelope naweek nie. Groot gunsteling in hierdie toernooi is weer Nieu-Seeland wat die afgelope 2 toernooie gewen het.
Kom ons gaan na die golfbaan eerstens op die LPGA. Dit is die wêreld golfkampioenskappe wat gespeel word in Singapore en dit is die wêreldsnommer 1, 2 en 3 vroue golfspelers wat daar in aksie is. Lydia Ko, die wêreldsnommer 1 wat in aksie is, ook Nelly Korda en dan ook Minjee Lee, nommer 3 in die wêreld. Kom ons hoor wat sê Lydia Ko, die voorste speler in die wêreld, wat sy te wagte is in hierdie toernooi. Yeah, I don't think any tournament should be like seen a little differently. Obviously, the world's best do come here, so the class of field is very strong every year that we come. But yeah, I love Singapore. That I do want to play really well here. I have my cousin lives here, so it's a tournament that I always felt like I got a lot of warm welcome. But this. Obviously today's a very unique weather, but it tends to be like pretty hot, and it's either the second or the first stretch of Asian swing. So just keeping your good energy levels up is good, and I think putting well is obviously important at most events, but especially here when you have those birdie opportunities or when you need to make up and down. I thought that was some of the biggest keys, and when I did play well, I thought I putted really well. So kind of having put 4 rounds where that's a little bit more consistent is going to be a big key for me. When I became number 1 for the first time, I'm still young, I'd like to think, but I was even younger, and I felt like being number 1 meant that I had to be winning or like contending week in, week out, but that's not necessarily true. As somebody that plays consistently, throughout the season or through multiple seasons. So everybody's going to have the up and downs, but to kind of manage that and making sure those lows aren't super low and you don't get too high for the highs. And I think just having kind of gone through a little bit of those phases, I'm just able to accept it a lot better now. Dit dan die mening daar van Lydia Ko, die wêreld se nommer 1 speler. Sy het in die eerste ronde van daai toernooi sy 2 onderbaansyfer gespeel. Nelly Korda van Amerika was 4 onderbaansyfer en vir Suid-Afrikaanse belang is dit Ashley Buhai, goeie begin, 3 onderbaansyfer. Dit is die wêreld golfkampioenskappe in Singapore vir vroue. In die mans PGA is dit die Arnold Palmer uitdag toernooi wat gespeel word in Florida en na die eerste ronde John Rahm voor met 7 onderbaansyfer. Christian Besaidnout van Suid-Afrika, hy het 'n bietjie uitgesak vir die eerste ronde nie te goed gevaar nie. Hy is gesamentlik 68ste op 1 oorbaansyfer. Kos wat die advertensiebreek as ons terugkom, maar gesels ons sokker en ook Formule 1. Ons is terug by in die Tonnel, lekker sportnaweek wat voorlê, klomp groot internasionale sport wat voorlê, veral die Grand Prix, Formule 1 Grand Prix wat begin. Ons gaan nou daaroor gesels, maar eers gaan ons bietjie sokker gesels. Dit is die Premier Liga wat voortgaan. Arsenal wat nog steeds voor is, hulle is 5 punte voor Manchester City, albei 25 wedstryde gespeel en dit is Arsenal 60 punte, Manchester City het 55 punte. Dis 'n wedstryd vir Arsenal hier naweek teen Bournemouth. Hulle behoort dit te wen seker en dit is Manchester City wat speel teen Newcastle. Man wat die beste weet is Bruce Naden. Hy is self betrokke voltyds by Leicester City daar in Engeland. Hy weet waaroor Britse sokker gaan. So aan die begin vir hom gevra wat hy dink kan gebeur in die wedstryd Arsenal teen Bournemouth. It's going to take an immense effort for Bournemouth to come out of that game other than with a heavy defeat. Arsenal's levels of performance might not be quite as smooth as they were a few months ago, but they're still looking really, really impressive. And I don't expect much change at the top this weekend. Expect them to maintain that present healthy lead, although it's not an unassailable lead with this number of games left. But yeah, Arsenal against Bournemouth looks a fairly comfortable win for me. Man City, they've got Newcastle at home. That's a relatively tough game.
Newcastle in 4th place, but Newcastle are not at the levels they were a few months ago. They're not playing badly, but they're nowhere near where they were, and I think are beginning to feel the pressure of maintaining a top 4 spot. They've just lost in their first cup final this century last weekend against Manchester United in the League Cup final. So yeah, whilst Man City haven't looked as dangerous as in previous seasons, I still see Man City winning that one. But of course, the big one this weekend, and this really is a big weekend, certainly in terms of the global viewership, will be Manchester United at Old Trafford against Liverpool. No love lost there. Many of your listeners will not be speaking to their friends this weekend, depending on the results. Some people will be really noisy on social media in and around Southern Africa, and others will be very quiet depending on the result. Manchester United have improved hugely this season under Ten Hag. Hard to believe they had such a horrendous start to the season. Looking really, really good. A win for Manchester United, keeps them on the edge of this title race. I don't think it's a 3-horse race yet, but there are enough games left to make it a 3-horse race. So I think United are there. Liverpool have shown some signs of improvement, nowhere near where they've been in previous seasons. But form goes out of the window in this game. But I'm gonna upset the Liverpool part of your listenership here and say I think Manchester United are going to win it. But I still see Liverpool sneaking that last Champions League spot. I still see them finishing 4th, and a win for them this weekend will go a long way to cementing that. En dan Bruce Naden, ja, klomp sokker wat die naweek plaasvind. Dit is Sondag, die groot wedstryd. Dit is Liverpool wat tuis speel teen Manchester United. Dit is by Anfield. Die afskop is 6:30 Sondag aand. Die ander wedstryd vinnig vir die wat dit wil volg. Dis 5:00 môre middag is dit Arsenal wat speel teen Bournemouth, en dan is dit 2:30 môre middag is dit Newcastle wat speel teen Manchester City. Kom ons gaan aan na die Formule 1. Dit is 'n groot seisoen wat begin, 23 van die wedrenne wat gaan begin of wat deur die jaar gaan plaasvind. Die eerste een is in Bahrein. Dit is komende Sondag wat dit is, en daar's 'n groot opgewondenheid wat gaan gebeur. Baie van die spanne het natuurlik, of al die spanne het veranderings gemaak aan hulle voertuie. Dis ook regulasies wat verander het. Maar kom ons hoor by die verdedigende kampioen in die afgelope 2 jaar gewen, Max Verstappen. Hy is van die Red Bull Honda span. En hom is gevra of Red Bull gereed is vir hierdie seisoen. We had 3 really good days. I think also just in general the progress we made over the winter was very good. But we have to, of course, show it this weekend, but not only this weekend, of course. From there onwards, you continue to develop. And every track is also a bit different in terms of behavior of the car. But yeah, the test days were good for us. Where is this car better than last year's? Everywhere. Right. That's the aim. I mean, you always try to improve it. It feels nice. Well balanced, of course. Every team, of course, lost a bit of performance with the floor, but you always try to gain that back in a way. So you have to, of course, find a bit of a new balance with the car, but it's been good. And where do you see the main threats coming from this season? Of course, the team's close to us, but also I think at the end of the day from ourselves, because we have to stay on top of things and we cannot afford to make too many mistakes. I mean, we're not robots. Everyone makes mistakes, but you try to minimize it. Dit is dan Max Verstappen, natuurlik een van die gunstelinge om hierdie jaar weer die titel weg te stap, maar daar gaan sterk mededinging wees, veral van Ferrari, Mercedes-Benz natuurlik ook. Kom ons hoor wat sê Charles Leclerc. Charles Leclerc wat verlede jaar 12 maande terug het hy die heel eerste Bahrein Grand Prix het hy gewen. Hy het ook voor weggespring en dit is aan hom gevra of dit belangrik is om goed te begin weer in die 2023 seisoen. Hierso is Charles Leclerc van Ferrari. It's important, but as we've seen last year, it's not everything, and the development throughout the season is as important, if not more. So, I think we've had anyway very good testing in a way that we did a lot of laps. We didn't have much, we didn't have any reliability problems, and we did all the tests that we wanted to do in order to do all the scan that we wanted to do on the car, which is really, really important. So the tests were positive. Now to see exactly where we are compared to the others, we'll have to wait.
En dan Charles Leclerc van Ferrari. Ja, Ferrari het verlede jaar 'n baie goeie begin gehad in die eerste 2, 3, 4 wedrenne, maar toe bietjie weggeval en hulle het veral met hulle betroubaarheid gesukkel. So dit is Charles Leclerc se Ferrari span wat een van die gunstelinge is in hierdie jaar se reeks. Mercedes-Benz natuurlik ook met Lewis Hamilton in die voorpunt, maar die ander bestuurder van Mercedes-Benz is George Russell, wat baie goed gedoen het in die 2023-2022 seisoen, eintlik beter gevaar as Lewis Hamilton, en dan George Russell is ook gevra hoe die voorbereiding was van Mercedes-Benz. Yeah, I think the fact is we'll find out this weekend where we fall out. I think testing is obviously a good indication for all of us, but the fact is until we get to qualify and we get to the race, we'll have no idea. And I think some teams were surprising how their performance was. I think some teams look very fast in a single lap. Some teams look faster in the long run. But I think it's important to remember, we all try and design a car that's fastest across a 23 race season. And Bahrain is definitely a bit of an outlier. So I don't think the picture of this weekend will be the full picture for the whole season. But for Mercedes, it was a test last week of fluctuating fortunes, wasn't it? Day 2 was problematic. What does that tell us about the car? Yeah, I mean, it probably wasn't the smoothest 3 days we could have hoped for, but I think the lessons we learned from the test, I went back to the UK, I was on the simulator, the learnings, the findings we found, I think is going to put us in better stead for this weekend, but I think it's definitely fair to say Red Bull are in a bit of a league of their own this weekend here in Bahrain, but I think it would probably be a nice fight for second place, probably between Ferrari and Aston Martin. Dat die mening daar van George Russell en die kwalifisering is natuurlik Saterdag, wat hulle gaan kyk wie eerste wegspring Sondag. Dit is dan die eerste een van die 2023 seisoen, die Bahrain Grand Prix wat Sondag begin. Kom ons vat 'n advertensiebreek, as ons terugkom en gesels ons Mobie se sport saam met Andrew Poelman. Jy's 'n vaste. Jy het nog soveel om te gee. Jy is sterker as wat jy ooit sal weet, want jy is 'n vegter. Welkom terug by in die Tonnel, en dis nie net internasionale sport waarna ons kyk nie, ons kyk ook wat gebeur in Namibië met Namibië se sport ook, en Andrew Poelman, hoofverslaggewer by die Republikein en Namibië Media Holdings, hy weet wat oral in Namibië aangaan met die sport. En eerstens het ons gesels oor die rugby. Daar's 'n lekker rugby by die Hagegeinkop stadion, dit is die Airlink Pumas wat teen die Welwitschia speel, oefenwedstryde, hulle het al vroeër in die week gespeel. Kom ons hoor by Andrew Poelman wat hy dink kan môre gebeur. Dit is die Pumas wat speel teen die Welwitschias. Ja, lekker groot rugby die naweek in die Hagegeinkop stadion. Die Pumas wat natuurlik, die Airlink Pumas wat hierso op besoek is, die heersende Karibeker Premier Liga titelhouer van Suid-Afrika. Natuurlik nie een van Suid-Afrika se groot unies nie, maar wat laas seisoen almal 'n ding gewys het waartoe hulle in staat is, en in daai opsig is hulle natuurlik ook die klasspan waarmee Namibië identifiseer, wat altyd 'n buiteperd is teen al die gunstelinge. So die wedstryd is natuurlik 4 uur in die Hagegeinkop stadion, sal regstreeks gewys word deur ons span van NTV. Ja, so die Pumas wat dan reeds Woensdag aand met 43-0 aan die wenkant was, nadat hulle 22-0 rustyd voor was, teen die Welwitschias, die Windhoek Draft Welwitschias, wat dan 2 verskillende spanne in die eerste en in die tweede helfte in die veld gestoot het. So ons het nou nog teen druktyd of teen hierdie tyd was die Namibiese span nou nog nie vir die naweek nog nie bekend nie. Die Pumas wat wel reeds hulle span bekend gemaak het, heelwat van hulle A-span spelers, van hulle sterkste ouens wat nie Woensdag aangespeel het nie, wat dan wel Saterdag gaan speel. So van Namibië bly daar natuurlik nog so 3 weke oor voordat hulle in die Karibeker Eerste Liga gaan meeding. Hulle het begin met 'n wegwedstryd teen die Grens Bulldogs, terwyl die Pumas reeds 'n week later
aanstaande naweek speel hulle op Loftus teen die Blou Bulle in die Karibeker Premier Liga. So aan die kant van die Pumas spelers soos Corneille Fourie, die Stit, Shane Kirkwood, hy sal kaptein wees Saterdag, die slot, François Kleinhans is ook 'n groot faktor daar op die flank. Hulle het Sebastian Leclerc op die regtervleuel, een van die vinnigste spelers in Suid-Afrika, wat hulle van praat. Dan aan die kant van Namibia kan mens kyk na Maepisa Cheriku wat sy terugkeer maak as 'n slot. Daar is ook spelers soos Tomasho, Forbes, op die slot het ons ook 'n nuwe man met die naam François Jones, Andre Rademeier is weer terug op die veld, Nelius Tron, so Max Kachijeko is altyd 'n faktor daar in die lynstaande. So ja, dit sal 'n lekker interessante wedstryd wees of Namibia voorlangs die grondslag kan lê vir spelers soos Jacques Tron, die skramskakel en Andre van den Berg om hulle agterlyn bietjie in spel te bring en ook bietjie skade te maak daar aan die kant van die Pumas. Ja, dankie Andrew, dit is groot rugby by die Haki Keinkop Stadion, dit is die Airlink Pumas wat speel teen die Windhoek Draft Helvetias. Daar's ook golf, dit is by Windhoek Buiteklub, dit is die sentraal ope wat daar plaasvind, Windhoek Lager wat dit borg en dit is word Saterdag en Sondag gespeel by die Windhoek Buiteklub. Kom ons gaan na die sokkerveld toe, dit is die Depmarine Premier Liga wat ook voortgaan. Hier's weer eens Andrew Poelman. So wat sokker betref, natuurlik die Depmarine Namibia Premier Liga, weer 'n vol naweek met die tweede ronde wat begin tussen al die 14 spanne wat mekaar dan natuurlik reeds almal teen mekaar gespeel het in die eerste ronde. Teen hierdie tyd is dit African Stars wat reeds 'n voorsprong van 14 punte bo aan die liga opgebou het en baie sterk op pad is om die liga te wen. Vir hulle lê dan die twee wedstryde naweek voor in die Unam Stadion, onder andere teen Black Africa Saterdag vir wie hulle in die eerste ronde reeds met 6-1 afgeransel het en dan speel hulle ook Sondag weer op die Unam Stadion speel hulle teen Young African. Die span wat in die tweede posisie is net voor die oppositie Okahania United. Hulle speel op Walvis Bay die naweek, twee wedstryde. Eers speel hulle Saterdag teen Blue Waters en Sondag speel hulle dan teen 11 Arrows. Dan het ons ook Civics wat twee wedstryde speel in die Kommersdal Stadion. Hulle speel Saterdag teen Tigers en Sondag speel hulle teen Orlando Pirates. Dan is daar natuurlik ook die vroue Superliga wat geborg word deur FNB. Daarso is ook 'n vol program van wedstryde Saterdag en Sondag soos ons daar kan sien. Die een wedstryd wat NTV dan regstreeks gaan beeldsend is die eerste wedstryd van Saterdagoggend tussen Rightway en Omaheke Queens wat 9:00 gespeel word. Ja, dankie Andrew, lekker groot sokker die Depmarine Premier Liga reg oor Namibië wat die spanne in aksie is. Hulle ry ver vir daai sokker. En dan is daar ook hokkie wat môre in Windhoek plaasvind. Dis skole se eerste en tweede spanne wat speel. Dit is 'n vriendskaplike toernooi. Dit is Beyond Sport wat dit aanbied. Dis by VHS daar by die Duifin Trasco Astro en dit het al Vrydag begin, gaan ook voort môreoggend 8:00 wat dit weer begin. En dit gaan tot 10:00 die aand. Eerste en tweede spanne van skole wat daar in aksie is. Kom ons gaan na die cricketveld, 'n groot 50 bilbeerd Premier Liga finaal in Namibië se mans cricket en hierso is Andrew Poelman. Ja, so in cricket natuurlik 'n lekker klapfinaal in die 50 bilbeerd Premier Liga van cricket Namibië. Tussen die twee topklubs in die land, APS Imperial en Samsung Wanderers, daai drie borge wat by die Wanderers betrokke is, en dan AMH Motors VHS Old Boys. Dis die twee spanne wat mekaar dan in die finaal kry. By Wanderers, twee spanne wat in hulle twee liga wedstryde elkeen een keer gewen het, ja, los voor bo aan die liga geëindig het. Twee lekker sterk spanne wat eintlik 'n goeie finaal behoort te lewer. Aan die kant van Wanderers natuurlik die groot faktor is waarskynlik aan Nico Duiven wat reeds oor die 640 lopies vir die seisoen aangeteken het teen 'n gemiddeld van 92. So definitief 'n man met wie VHS sal moet rekening hou.
Wanderers wat dan vir Luan Lourens terugkry van die Namibiese Tour af en ook vir Karl Birkenstock en die draaibouler Bernard Skoll, so wat 'n groot faktor behoort te wees. Van Wanderers se ander spelers wat natuurlik baie stewige vertonings gelewer het deur die seisoen sluit in soos Nyasha, ook JC Bal die aanvangskolwer en Michou de Pre wat goed op dreef was en ook Dani van Skoor van hulle sleutelspelers in die seisoen. Aan die kant van VAS Old Boys is dit hulle kry vir Sean Forsie en vir Zane Green terug van die Namibiese Tour af. Terwyl Ruben Trumpelman is nie beskikbaar nie en ook nie Gerard Erasmus nie en Tangeni Lungameni het 'n besering, maar hulle het nog steeds ervare spelers soos Malan Creer, die kaptein en JP Kotse. So ja, dit behoort 'n lekker finaal te wees. Die verdedigende kampioen is dan VAS Old Boys, hoewel hulle die laaste 2 finale gewen, alhoewel Wanderers elke keer bo aan die puntelys geëindig het na die seisoen, net soos wat hierdie seisoen weer die geval was. Ja, dankie Andrew. Groot cricket is 'n groot finaal, 50 balbeurt finaal, Wanderers wat speel teen VAS Old Boys. Ook tennis wat die naweek plaasvind in Windhoek, dit is by Olympia se die sentraal tennisklub wat dit gespeel word, ook by SKW en by Namibië Polisie se bane. Dit is die Namibië Junior Kampioenskap, 'n junior toernooi wat daar plaasvind. Dit al Sondag of dit al begin Vrydag, dit gaan ook môre aan en dit maak Sondag klaar. Dit is by so gesê sentraal tennisbane, ook by SKW en by Namibië Polisie wat dit gespeel onder 16, onder 19, ek dink daar's ook 'n onder 25 afdeling ook. Het was 'n mondvol sport, 'n klomp lekker sport wat ook in Namibië plaasvind, klomp internasionale sport. Geniet al die sport die naweek, veral die Grand Prix van Sondag en tot ons volgende Vrydag weer gesels, 'n lekker sport naweek en groete.